Goeiemôre Emilicia en Brian. Dit is wonderlik om julle te ontmoet in die lieflike klein Karoo in die Oupastrysdorp Oudtshoorn. En dit is vir ons 'n aangename voorreg om 'n befaamde kunstenaar Emilicia aan die woord te stel en ook Brian met sy lieflike restaurant en sy topdisse wat vir elke kliënt topgehalte diens lewer. Emilicia, ons begin by jou. Hi, goeiedag. Baie dankie, dit is vir my 'n ongelooflike ervaring om hier te wees. En ek waardeer dit baie dat julle my genooi het hier na Karoo toe om 'n onderhoud met julle te doen. En hoe lank is jy in die bedryf al? En watter natuurtonele of seetonele, wat verkies jy? En in watter medium verf jy graag? Weet jy, ek het begin op hoërskool met kunst tot en matriek. Maar ek glo my talent kry ek van my pa. Hy was ook baie lief om te teken en te skilder. As ook met beeldhouwerk. So ek dink my talent definitief van hom af. Ek het na skool nie juist aandag gegee aan skilder nie. Maar van 2013 af het ek baie aktief begin raak met my kunst. My mediums wat ek tans gebruik is akryl en olieverf. Dis fantasties. Maar die werke wat ek hier aanskou in Brian se restaurant is fantasties. Dit spreek van gehalte en van kuns uit die boonste rakke. Emilicia, ek verstaan jy kom van ver, van wat 'n mooi plek om jy af. Van Ooster. Dit is 'n lieflike plek, was 'n pragtige werke. Dit is. So ek is ook tussen die wynplaas. Wonderlik. En waar werk jy tans? Ek werk tans by Laerskool Christian Academy. Dit is 'n Engelse privaat skool. Ons gee tans skool slegs vir buitelandse kinders. Ek is sekretaresse daar en dan gee ek ook kunstklasse vir 68 kinders. Pragtig. Emilicia, ek verstaan, jy is ook nie net 'n skilder nie, maar jy is ook 'n sangeres. Op 'n sanger deesdae sou jy staan noem. En watter genre verkies jy om te sing? Ek is mal oor Janetta de Plessis en André Het se tipe musiek en daarna Wonder veral. Wat lieflike stemme, ja. Ja, ek is baie mal en hulle het ook baie diep songs. Hulle is so baie gevoel in hulle songs. Absoluut. En, ja. So ek is baie lief vir dit. Ek sing baie by troues en by funksies as ek gevra word. So, maar meeste van die tyd bederf ons maar die familie en vriende as hulle kom kyk. Wat 'n voorreg, né? Wonderlik om sulke talentvolle familie te hê. Pragtig. Baie dankie. Audio Jungle.